Ek het gister die voorreg gehad om 2 jong mense te trou. Ek het die voorreg gehad om hierdie jong man so 2 maande terug na die Here toe te lei en saam met hom te bid. En dan as hulle gistermiddag daar voor my staan en ek het die geleentheid om in die teenwoordigheid van God hulle in die egte verbind. Dan wil ek vanmôre vir julle sê, dis 'n seën. Ons sal met tyd verleer in die gemeente sien. Die jongman is regte ondeende man. Hy het 'n goeie sin vir humor. Ja. Dis sulke goed. En dan kan julle nou dink dat die dominee se vrou vir hom die volgende sê. Nou stap hierdie ou oomie en hy gaan trou hierdie 2 jong mense. Nou wie is die ou oomie? Maar dis sommer net, wow, dis sommer net om daar te wees vir jong mense. En mag die Here vir my die krag en die genade gee om nooit een van julle teleur te stel nie. Ek is ook net 'n mens. Ek is 'n mens wat 'n hart verander. En dit bring ons uit by die tema van vanoggend wat gaan oor diensbaarheid. Dis 'n tema wat al hoeveel keer oor gepreek is en dan wil ek vir julle sê hoeveel keer nog oor gepreek gaan word. Die einde van diensbaarheid gaan ons by uitkom, die dag is die Here Jesus kom op die wolke om sy mense te kom haal, sy kinders te kom haal. En as ons na Johannes hoofstuk 8 kyk, dan sien ons diensbaarheid so oor hierdie hele hoofstuk geskryf. En ek gaan nie die hele hoofstuk vir julle lees nie, want dan gaan ek nie tyd hê om te preek nie. Ek sê gister, ek kon nie glo toe pa klaar maak met die preek nie. En hy die mense vertel, ja, my pa preek lang. So, gister was nie so gewees nie. En nou, met dit, en ek het nie oorloosie gehad nie, en ek het nie idee gehad van die tyd nie. So, as ek 1 bladsy het, is dit 40 minute of 30 minute. As ek 2 bladsy het, dan is dit 'n uur. As ek 3 bladsy het, is dit 'n uur en 'n half. Ek het net 'n paar verse geonderstreep in Johannes 8. As julle saam met my daarna wil gaan, dis vers 1, 2 en dan vers 11. Maar vers 8 hou vir my 'n sleutel in wat vanmôre vir ons aan die hart kan vat en vir ons iets in ons hart kan losmaak. As jy daar sê, ek het die nuwe lewende vertaling vanmôre hier by my. Jesus het egter na die Olyfberg toe gegaan. Teen dagbreek die volgende oggend het Jesus weer na die tempel toe gekom en die hele volk het na hom toe gestroom. Hy het toe gaan sit en hulle onderrig. Nou, in moderne konteks sal daar gestaan en hulle het huis toe gegaan en gaan slaap. En môreoggend weer na die tempel toe gegaan. Maar hierdie vers begin deur te sê, Jesus het egter na die Olyfberg toe gegaan. Hy het gaan bid, hy het gaan tyd in die teenwoordigheid van God spandeer. En dan besef ons die belangrikheid daarvan, van die tyd wat ek en jy met God deurbring. En dan is die hele gedeelte, die vrou wat op heterdaad betrap is en egbreek, en dan kom hy hier by vers 11, sy het geantwoord, niemand die my meneer, Jesus sê vir haar, ook ek veroordeel jou nie, gaan maar, en moet van nou af nie meer sonde doen nie. Ou vertaling sê, gaan jy en moenie meer sondig nie. Dit is net vir my so, iemand het in die laaste 2 weke vir my gesê, dominee, ek het nie 'n goeie lewe nie.
kan nie so na die Here toe kom nie. As ons nie so kan kom nie, hoe wil ons na hom toe kom? Ons kan kom net soos ons is. Ons gaan nie bly soos ons was nie. Ons gaan verander. En ons kan kom soos ons is. En dis die kosbaarheid daarvan, ook van hierdie gedeelte, so ons 'n praktiese voorbeeld en 'n implikasie daarvan, dat hy het gesê, gaan heen en sondig nie weer nie. In vers 29 sê daar, hy wat my gestuur het, is by my. Hy het my nie verlaat nie, omdat ek altyd die dinge doen waarvan hy hou. Omdat ek altyd die dinge van my Vader doen. Nou kan ons sien, hoekom het hy tyd in God se teenwoordigheid gespandeer? Is om krag te ontvang, om die dinge te doen wat God wil hy moet doen. Mense, ek en jy is nie anders dan nie. Ons het nodig om in God se teenwoordigheid te wees. Ons het nodig dat God vir ons kom aanraak daarso. Vers 36. As die Seun julle dus bevry, sal julle regtig vry wees. Ou vertaling sê, as die Seun julle vry maak, sal julle waarlik vry wees. Mense, dis mos iets wat vir ons kom optel vanmôre. Dis hoekom ons hier is. Want as God ons kom vry maak, dan is ons waarlik vry. Daar is nie 'n paroolraad wat sê almal is nie geken nie. Nou word die parool geroep en jy word teruggesit in die tronk. Dit het ook in die afgelope week gebeur met 2 manne. Hy sê as die Seun julle vrygemaak het, is julle waarlik vry. Hy sê dis kosbaar. Dan vers 47. Wie van God afkomstig is, luister na die woorde van God. Daarom luister julle nie, omdat julle nie van God afkomstig is nie. Nog, dit is sommer net so reguit. As ons tyd aan God se teenwoordigheid spandeer, gaan ons weet wat is in sy woord, gaan ons sy woord in ons harte bære, en gaan ons dit aan ons lewens dienooreenkomstig inrig. Maar as ons nie daarna luister nie, met wie is hy besig om te praat? Hy is besig om met die fariseërs te praat. Hy is besig om met die kerkleiers te praat. Nie met die gewone mense nie, met die leiers van die kerk. Dit spreek op teen. Ons kan dit deurtrek tot op vandag. En ek sal nou van die goed aanmaak. Hemelvader, dankie dat ons vanmôre die woord het om na te luister, te kan lees en in ons harte te kan bære. En ek vra Hemelvader dat U vir ons kom aanraak en ja Here, dat U vir ons kom krag gee. Dankie vir U groot genade. Dankie dat U woord vir ons sê, as U ons vrygemaak het, dan is ons waarlik vry. En daarvoor eer ons U vanmôre. En ons bid dit en vra dit in Jesus se naam. Amen. As ons na hierdie gedeelte kyk, dan sien ons wat ek nou net gesê het, dat Jesus is besig om met die kerkleiers van die dag in gesprek te tree. En hierdie mense is verstom oor waar hy sy kennis vandag kry. En dan sien ons, hier's 2 beskouinge, ons kan sê 2 wêreldbeskouinge amper, né? Die een op 'n vleeslike vlak en die een op 'n geestelike vlak. En hierdie mense is baie op die vlees aangewese, so hulle het 'n wêreldse beskouing. En ek wil sê, ons kan dit deurtrek selfs na vandag se kerkleiers toe ook. En ek gaan net kwalifiseer hoekom ek dit sê. Ons kan hierdie gedeelte, die hele hoofstuk in 4 gedeeltes kom indeel, wat vir ons sê, het begin met 'n vrou wat op beter daad en oorspel betrap is. Dit was 'n sonde gewees in daardie tyd wat aan die dood strafbaar was. En dan die volgende gedeelte is die verskil tussen Jesus en die fariseërs en die oordeel. En dan sien ons die oppervlakkige wyse waarmee die fariseërs vir Jesus kom met die oordeel, en hoe Jesus dan vir hulle op 'n geestelike manier dit wil verduidelik. En dan die derde gedeelte is, Jesus verduidelik
wie is die ware afstammelinge van Abraham? Nou kan ons sien dat hierdie mense het hierdie gedagtegang van wie kom van Abraham af, en omdat ons van Abraham afkom, nou is ons alright. Omdat my ouers in die kerk gesit het, nou is ek alright. Dis 'n halwe leer. Ok, kom ons sê is 'n halwe waarheid. Maar 'n halwe waarheid is 'n leer. So, hulle wil hulle self daarop beroem dat hulle die afstammelinge van Abraham is, en daarom is hulle alright. Right is nou baie nie die korrekte woord om te gebruik nie. Maar ek en jy, want in die teenwoordigheid van God leef, die feit dat my ouers God geken het, maak nie dat ek God ken nie. Dit maak dat ek van hom weet, maar dit maak nie dat ek hom ken nie. Dit maak nie dat ek in 'n verhouding met hom staan nie. En Christendom is nie 'n godsdienst nie, is om in 'n verhouding met God te staan. En dan die laaste gedeelte is daar 'n debat oor die identiteit van Christus. Wie is hy en waar kom hy vandaan en hoe kan hy hom aan God gelykstel? Dis die Fariseërs se uitgangspunt. Die Fariseërs se oppervlakkige wêreldbeskouing verhinder hulle om die boodskap van Jesus te verstaan. Mense, en dit is net so vandag ook, ja. Baie mense hoor die woord van God, maar hulle verstaan dit nie. Ek het in die laaste paar dae het ek iets beleef wat vir my in die hart gegryp het. Wie van julle weet wat in Markstraat aan die gang is? Wie van julle weet wat se huis is daar herbou en verander in? Daar sê Watchtower of die Jehovah getuies. Man, en weet jy hoe jaloers is ek wat stop net so groot lorry daar voor hierdie huis en op hierdie lorry staan Watchtower. Ek sê gedagtig, ek hou van lorries, maar ek hou nie van die naam nie. Ek sou graag Eden Gemeente voorop gehad het op die lorries. Sy voorkant sal het maar baie beter afgegaan het. Wat wil ek vir julle sê? Ek sien mense wat bereid is om 3 maande te kom werk om 'n huis klaar te maak, om 'n plek in te rig, sodat die Bybel na hulle verdraaiing toe vertaal kan word vir die swart mense in Kwandebele. Maar ek sien wit mense wat nie 'n uur op 'n Sondag die moeite kan doen om in 'n kerk te kom nie. Vraag jy, dan moet mos iets in ons harte gebeur. Ons sien nou dat mense bereid is om tyd, moeite en arbeid te gee, om dit waarin hulle glo tot stand te bring. En waarin hulle glo is nie die waarheid nie. Dit is 'n halwe waarheid. Want ek en jy kan nie ons saligheid verdien met die werke wat ons doen nie. Maar ek sien hierdie mense werk kliphard, want hulle verdien punte daardeur. Ons het die waarheid. Ons het dit ontvang. Maar is te veel moeite. Gaan kyk hoeveel mense loop vanoggend in malls rond. Hoeveel mense stap vanmôre daar rond en dan is baie van hulle, wil ek sê, aanhalingstekens Christene. Dit maak dit ons net so 'n bietjie ons waardes moet evalueer. Daar's 'n rede hoekom ons hier saam is op die Sondagoggend. En die rede daarvan is, en dit kom terug na die tema toe, om diensbaar te wees, om mekaar te dien, mekaar te help, mekaar by te staan, mekaar op te bou. Baie mense gaan die kerk toe nie, want daar's kliks in die gemeentes. Mense, dit mag nie. Ons mag onsself nie hoor as ander een nie. Dit is sommer die goue reël van Christendom. En dit is presies wat die Fariseërs gedoen het.
hoekom het hierdie fariseërs so gereageer teenoor Christus? En ek wil dit kom uitlig vanmôre. Hulle was besig om aansien te verloor. Ons het 'n status in die samelewing, né? En nou wil ek dit sommer terugtrek na Bronkhorstspruit toe. In die ou Suid-Afrika was hier 'n paar ryk manne gewees. En partykie van hulle het sommige sulke goue kettinge gedra, né? En hulle was so 'n bietjie beter as die ander gewees. En nou die nuwe Suid-Afrika kom en die kettinge is gesteel. En nou is daardie mense het ontdek dat hulle is net sulke mense soos ek en jy. Maar nou is hulle bereid om met ons te praat. Ek trek 'n lyn deur. Nee, want dit was by die fariseërs ook. Hulle was nog op pad na waar die nuwe Suid-Afrika is. Hulle was nog nie daar. Maar hulle het hierdie statusposisie wat hulle bekleed met mag en mening vasgehou. Daaraan gekleef. En wat sal gebeur as hulle dit sou verloor? En dan kom die kontras, die skrille kontras in dit met Jesus se lewe. Wat sê dat Jesus het gesê, ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Fariseërs het 'n statusposisie gehad. En Jesus, die teendeel daarvan, het gekom om mense te dien. Nou as ons sê, ons wil wees soos Jesus is, dan is dit die slotsom van wat my en jou lewe van mekaar moet getuig. Dat ons is hier om mekaar te dien. Wat is die moeilikste ding wat 'n mens kan doen? Is dit klomp van ons wat in die grensoorlog was daar in Suidwes? Nie baie nie. Ons is besig om al minder te raak. Nou kom jy in Luanda. En jy ry in Luanda en jy sien MPLA kampe en jy sien MPLA kantore en jy sê, dis die manne teen wie ons beklei het. En dan sit ons in 'n kerk in Luanda. Gerard was daar gewees. Pinto, precies so ver, as daar nie verkeer is, nie 5 minute is 'n ry van die lughawe af, as daar verkeer is, so 'n uur se ry. Dit is nogal 'n skrille kontras, né? Hang af waar die oliepryse is, hoeveel karre is daar op die pad, né? As die olieprys hoog is die ekonomie goed, as die olieprys laag is die ekonomie af. En Angola se hele ekonomie is gebou op olie. Nou, stap jy in daai gemeente en daar's pragtige kinders van die Here. En ek sit by daardie leierskap en ek het vir Wessel gevra, Wessel, gaan kry vir my 'n bak water en 'n handdoek. En hy het gebring en ek het gesit by die synodale kommissie van daai gemeente, van die kerk. En ek het hulle skoene uitgetrek en my kouse uitgetrek en ek het hulle voete gewas. Hoeveel sê dit vat die binne aan jou staf en jou staf. Dit is wat Jesus gedoen het. Ek kon die verstommendheid daar in mense se gesig sien. Hulle het nie verwag nie. Ons is nie daar om vir hulle te sê, julle moet so maak nie. Ons is daar om vir hulle te begelei om so te maak soos wat God vir ons moet maak. Maar dit begin by diensbaarheid. Mense, daar's te veel mense wat in kerke sit wat hoë posisies wil en daar's te min mense wat die werk doen.
Eintlik is ons net almal dieselfde. Fariseërs is hierdie hooggeplaastes, maar dit beteken, as jy in 'n hooggeplaaste posisie is, dan moet jy lei deur voorbeeld. Dit is diensbaarheid. En ons, baie van ons mense sit met 'n persepsie in jou kop, as jy 'n posisie het, sit jy in 'n kantoor, en jy reguleer mense, jy manipuleer mense, jy vertel hulle wat om te doen, in steede van om mense te wys wat om te doen. Dis die goed waarmee die Fariseërs gesukkel het. Hulle was trots op hulle posisie, hulle was trots dat hulle Abraham se nageslag was. Maar hulle lewens het nie daarvan getuig dat hulle God se kinders is nie. En nou kom hierdie man, wat nie eens gestudeer het nie. En die vraag is in die hoofstuk, as jy hom gaan lees, wie is hierdie man, wat nie eens geleer het nie? En hy ken al die antwoorde. Hy kom, hulle probeer om strikvrae vra. En die vrou wat oorspel gepleeg het, was 'n strikvraag, want hulle het gekyk, hoe gaan hy antwoord, want hoe kan hy hom vaskry? Want hulle was besig om reëls en regulasies aan vas te hou, en dit kom nog steeds, as ons 'n paar weke terugdink. Ek het nou lanklaas uit Johannes gepreek, toe Jesus die man van Boodskap daar gesond gemaak het, toe het hulle hom gesê, jy is nie geoorloof om 'n man op 'n Sabbat te genees nie. Nou het ons mensgemaakte reëls waaraan ons vashou, en jy mag dit nie doen nie. En hulle probeer hom nog steeds vaskry. En vra hulle vir hom, wat sê jy moet ons met die vrou doen? Ek sê, laat die een van julle wat sonder sonde is, eers die klip gooi. Het is maklik om vir iemand te sê, jy het verkeerd gedoen. Jy moet so doen. Wat is in jou hand? En die gang, waarmee stoei jy? Dis God se woord wat vir my en vir jou kom oor. Dis God se woord. Dis die Heilige Gees wat mense kom oortuig van sonde, van geregtigheid en van God se oordeel. Dis nie my werk om vir jou te vertel wat jy verkeerd en wat jy reg doen nie. Ek wil vir julle sê, elke mens weet wat hy reg en verkeerd doen. Ek hoef dit nie vir jou in te lig. Ek hoef dit nie vir jou te onderstreep nie. En my taak is om vir jou te help om by God uit te kom. My taak is om vir jou te help om saam met jou te bid, op die pad van die Here te begin stap. My taak is om vir jou te ondersteun en vir jou by te staan, 'n mentor te wees. En dit is mekaar se taak, dat ons mekaar sal motiveer en mobiliseer om die pad van God te stap. Dat as iemand kan sê, ons kan sien, dit is eerstens 'n kind van God. En dan sal die vraag kom, waar gaan daardie persoon kerk toe? Maar ek en jy moet trots daarop kan wees, dat ek kan sê, ek is 'n kind van God. Maar ek is dit nie deur geboorte nie, ek is dit deur keuse. Ons lewens bestaan uit keuses wat ons maak. En ons maak baie verkeerde keuses. En verkeerde keuses het 'n magtige impak op jou lewe. Al wat ek kan sê, leer uit die foute uit. Moenie 2 keer dieselfde fout maak nie. Dan is God besig om in ons harte iets te kom doen, vir ons te kom optel, vir ons te kom leer. Wat was die Fariseërs omstandighede? En ek wil baie by die Fariseërs kom stilstaan vanmôre. Hulle was in 'n geveg oor status en in oorlewing. Is dit nie baie keer wat huidiglik in die kerk in Hebreë aan die gang is? Die kerk is in 'n stryd om oorlewing. Die kerkleiers is in 'n geveg om status te behou. Ek het so 2 weke terug gesê vir julle, 'n dominee stap met 'n das.
Hy loop nie met 'n kort broek nie. Dis 'n sonde. Is dit die waarheid? Nee. Maar dit is die goed wat daar teenwoordig is by mense. Want omdat jy hierdie posisie het, moet jy 'n sekere image hê. Jy moet 'n sekere beeld hê. Ek het nog vir julle vertel toe Lily agter my op die roltrapper en sê, "Wragtig, het jy hierdie Crocs nog steeds aan?" Daaraan dink ek. Maar mense weet iemand dat is 'n dominee, soos wat. Ek mag net maar daaraan dink. Ek net in die dorp dra nie. Kan ons sien waarmee sit ons mense? Ons sit met mensgemaakte, mensgefabriseerde goed, wat maak dat ons 'n sekere image het. 'n Mens moet sekere standaarde aan voldoen, en as hy dit nie doen nie. Dis nie wat die uiterlike is, wat in jou hart aangaan. Wat 'n verskil maak is waarheen ek met daardie Crocs gaan. As ek na die verkeerde plek toe gaan, dan is dit moeilikheid. Nou kom hier in hierdie fariseërs oorlewing, het hulle 'n stryd. Behalwe dat hulle 'n stryd het om hulle status te bou, is hier 'n man wat nie gestudeer het nie, wat hulle besig is om vir hulle keer op keer 'n lewensles te leer. Toe ontdek hulle het nie alles nie. So nou het hulle die volgende stryd. Saam met dit, want hy die geskrifte beter geken as wat hulle dit geken het. Saam met dit, het hulle 'n beheptheid oor heersing oor mense. Want hulle het maar die skare beheer en oorheers daar. Maar dan het hulle nog 3 faktore gehad wat hulle mee moes rekening hou. En die een was die Romeinse oorheersing onder die Romeinse ryk waar hulle gestaan het. Saam met dit het hulle nog koning Herodes gehad, wat hulle ook in kompetisie met hulle was. En saam met dit was die gouverneur van die Romeinse ryk, wat ook nog sy stempel kom afdruk het, Pontius Pilatus. So kan ons sien hoe hewig was hierdie kompetisie gewees van die fariseërs, en hier stap 'n man in. En mense hang aan sy lippe. Hy spreek van eenvoud. Nie van ingewikkelde goed. Mense, die evangelie is nie ingewikkeld nie, dis eenvoudig. Dis God se hart dat mense tot redding kom. Nou het hulle nodig om hierdie invloedsfeer van hulle te beskerm. En al hoe hulle dit kan beskerm is op keer te kyk, waar kan hulle vir Jesus kry dat hy 'n fout maak? Dan kan hulle minstens een van die klomp uit die weg uitry wat hulle aansien, want Jesus se volgers het gegroei. Jy kan dit in hoofstuk 8 sien. En nadat hulle na hom geluister het sy volgelinge meer geword. Mense is deel van die probleem vandag nie, dat die kerk maak dit so ingewikkeld vir mense om tot bekering te kom, dat mense gaan liewerste na die wêreld toe. Mense, en julle is die mense wat vir my moet help, dat ons hierdie persepsie by mense verander. Dat ons mekaar help, sodat mense in die teenwoordigheid van God kan inkom. Ek bid vir herlewing. En as ek keer op keer sien hoe dat mense by die Here uitkom, dan eer ek hom daarvoor. Wanneer het laas week by my gestaan? Er was nog iemand wat vanoggend hier sou gewees het, wat nie hier is nie. Maar weet julle wat? Ek kry vir haar Vrydagmiddag hier op die brug staan, met haar ma en haar 2 sissies, toe het hulle 2 papwiele. Weet julle, weet hulle gehelp? 'n swart man.
En ek stop daar. Sy sê vir my, dominee, jy is die eerste een wat die Bybel stop. Een wit man het daar gestop, toe hulle sê, hulle 2 papwiele, toe red jou sommer net aan. Sommer net hier by ons. Ek het 3 weke terug al lewe vir die Here gegee. Ons is nie net hier om 'n kerk vol te maak, ons is hier om volgelinge van Jesus Christus te maak. Waar mense uit die dood uit oorkom in die lewe. Fariseërs was so vasgevang in mensgemaakte reëls dat hulle die behoefte van mense misgekyk het. En sê, dis waar ek en jy moet bykom. En dat God vir ons die krag en die genade gee om daardie diensbaarheid wat ons in Jesus se lewe sien, te gaan toepas hier buite in die strate waar ek en jy daagliks staan. Sien ons die skillende kontras tussen Christus, Jesus en die Fariseërs, een wat hulle die fokus op hulle was en die een wat Jesus se fokus was op die mense. Hy het die mense gesien en hy het die behoefte gesien en hy het in die tuin van Getsemane gegaan, keer op keer voor God gaan hou van mense. As ek vir julle vanmôre deel van Engeland en dit Johannes praat ons, herlewing het in 1817 en 1800s in Engeland en in Europa uitgebreek en dis waar baie keer waar die Britse setelaars en die Franse Huguenote vandaan gekom het. Het John Knox in die veld gehuil voor God. Say, Lord, give me Scotland or I die. Iemand het per geleentheid vir my gesê, hy sê, wat doen julle moeite met die boeddhiste? Hulle wil in Boeddha glo, los hulle, laat hulle hel toe gaan. En ons kan so dink, maar ek en jy het 'n opdrag van God af. En ons mag daai opdrag nie miskyk nie, ons mag dit nie vergeet nie. Die kerk het 'n opdrag om nie in homself ingekeer te wees nie. Want wanneer 'n kerk in homself ingekeer word, gaan dit lyk soos wat Europa lyk. Want al wat gaan oorbly is 'n gebou. Maar wanneer ons uitwaarts gerig is, en dat ons harte daar is vir mense, om vir mense om te gee, gaan dit verander. Wat ek vanmôre vir u wil sê is, mag die Here vanmôre vir my en vir die genade gee, om daardie begeerte in ons hart te hê, om te wees soos wat Jesus was. Om te doen wat hy gedoen het. Die wêreld waarin ek en jy is, staan lynreg teenoor Christendom. As ek hier so 5 punte vir julle uithaal, as ons sê, wat is die wêreld se beskouing van invloed? As jy so vinnig dink, hoe gaan die wêreld mense beïnvloed? Grootendeels maar met manipulasie. Ne? Hoe gaan ek en jy die wêreld beïnvloed? Liefde vir mense. Elke mens tel. Ryk of arm, elke mens tel. Jy is vir God kosbaar.
En ek wil maar vanoggend sê, soos wat Engelsman sê, daardie pennie moet vanoggend in ons harte kom druk. Daardie gedagte moet vanoggend in ons wese van ons menswees kom insak. Nou die dag toe Gerard met die mense op die straat die kos gaan uitdeel en sê, Here, wat 'n blessing. Wat sê die wêreld van selfvertroue? Ons ken die term survival of the fittest, né? En dat jy goeie selfvertroue, want jy het oorleef. Wedywer en wen. Dis die wêreld se persepsie van selfvertroue. So ons is voortdurend in 'n wedywering. Gaan kyk maar in 'n werksituasie en as daar 'n opposisie opgaan waaroor baie mense aansoek doen, hoe word daar gewedywer om by daardie posisie uit te kom. Wat is by jou as Christen? Hoe kan ons daardie vertroue opbou? As ons sommer net eenvoudig vertroue in God te hê, dat hy vir ons gaan help. Hy sê as ek opskryf wat ons moet maak, maar is kosbaar. Gesag. Dis is die ding van gesag is 'n ding. Ons het mos die menseregte wet. Enigiets wat ek doen word eerstens gemeet aan die menseregte wet. Is my reg of is nie my reg nie? Staan op jou regte. Ek is geregtig om hierdie goed te kry. En ek staan op my posisie. Al reg wat ek het as 'n Christen is om ander te dien. En want saam met menseregte kom ons nou by pligte state. Job descriptions. Ons wil duidelike job descriptions hê. En as dit nie in daardie ding beskryf is nie, dan sal ek dit nie doen nie. Kind van God, gaan dink maar weer daaroor. Want Jesus het gedoen wat sy hand gevind het om te doen. Hy het nie gestaan op wat reg is en wat hy nie mag doen nie, en wat hy nie geoorloof is om te doen nie. Hy het gedoen wat sy hand gevind het om te doen. Wat dryf jou? Wat maak dat jy môreoggend opstaan? En ek wil vir julle sê hier, waar in elkeen van ons 'n kop skuif moet kom. Dryf môreoggend jou omdat ek opstaan, omdat ek gaan werk, omdat ek soveel geld kan kry, omdat ek 'n kar kan koop en 'n huis kan koop. Is dit wat ons dryf? En ek wil vir u sê, dit is wat meeste mense dryf. Of is dit dat ek môreoggend opstaan en ek weet, ek gaan vanmôre 'n verskil in iemand se lewe maak, of ek gaan vandag 'n verskil in iemand se lewe maak. So, eenvoudige terme, dryf die tydelike jou, of dryf die ewige jou? Staan ek op met 'n glimlag, omdat ek weet, ek het die ewige lewe. Ek kan vandag sterf, ek gaan by God wees. Ek gaan hemel toe gaan. Ek is verlos, ek is vrygespreek. Ek is 'n kind van God. En omdat ek 'n kind van God is, gaan ek uit en ek gaan maak 'n verskil. Ons moenie dat geld ons baas raak. Ons weet die geld maak die lewe baie makliker. Maar dit maak nie dat ons nie moeilikheid het nie. Iemand wat dink dat geld vat jou probleme weg. O, daar wag 'n groot verrassing. Daar wag 'n groot verrassing. En as ek nie sonder geld gelukkig kan wees nie, waarborg ek jou, jy gaan nie met geld gelukkig wees nie.
Maar kom ek en jy staan môreoggend op met die wete, ons kan vandag in iemand se lewe kom inspreek, in iemand se lewe 'n verskil maak. En hy sê, dit gee vir my en vir jou krag om op te staan. Sukses. Ek gaan afsluit met dit. Wanneer is ek suksesvol? Suksesvol wanneer ek ander mense uitgeskakel het uit my pad uit. Wanneer ek bietjie uit troon bo oor hulle. Of is ek suksesvol en ek wil vir julle vanmôre vra onthou dit. Of is ek suksesvol wanneer ek aan God gehoorsaam is? Mense sê die goed is nie ingewikkeld nie. Ons maak die lewe ingewikkeld. Maar ek en jy, ons is suksesvol en hierdie het niks met status, hierdie het niks met geld uit te doen maak nie. Dit het alles met my as mens wees uit te waai. Ek is suksesvol wanneer ek gehoorsaam is aan God. En dis ons maak. As ek kan afsluit met 'n vraag, waar staan jy vanmôre met betrekking tot diensbaarheid? Wat moet God in jou lewe kom verander, dat daardie hele gedagtegang sal draai, om te sê, ons is hier om mekaar te dien. Wat moet verander? En ek weet nie waar jy sit, jy weet. Ek hoef nie vir jou te sê dit of dat, jy weet. Mense, as dit ons gemeente se uitgangspunt is om diensbaar te wees, diensbaar teenoor mekaar en dan diensbaar te wees oor 'n gemeente in die gemeenskap waarin is, sê ek vanmôre vir julle, jy gaan iets in hierdie gemeente gebeur wat ek en jy nie in ons wildste drome verwag het. Maar ja, toe dit God vanmôre in jou kom inspreek op 'n somerse wyse. Ek wil nog iets sê, dit het nou niks met die preek te doen. Preek is seelaas afgaan. Maar dit sluit aan daarby. Ek het in die afgelope maand of 2 maande, as ek sien hoe geld in die kerk se rekening inbetaal word, dan weet ek hoef nie hier te staan om te sê, ons het 'n nood, ons het 'n behoefte nie. Ek sien mense wat weet van dit. En ek wil vanmôre vir julle as gemeente sê, dankie. Dankie as ek sien die geld kom in die gemeente. Dankie dat julle bydrae maak. It's my so blessing. Mattheus 6:33 sê, eenvoudig, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. Ek hoef nie om my lewe te preek op geld nie. En ek dank God daarvoor. En ek dank God vir julle, vir wat hy vir ons gegee het in hierdie gemeente, om saam met ons die pad van God te staan. Vader, baie dankie dat ons vanmôre die voor U kan neerbuig. Dankie dat ons U kan aanbid en Here, wat ons vanmôre vir U wil vra is, Here, spreek nuut in ons harte rondom diensbaarheid, om mekaar te dien, om ander te dien, om 'n verskil te maak hier waar U ons geplaas het. Dankie vir U groot genade en dankie vir U liefde vir ons. Here, ek bid dat U vir ons krag gee vir hierdie week. Here, dankie dat ons vanmôre hier sit en as ons volgende sien dat daar is in groot dele van die wêreld, selfs vanmôre, eredienste wat gesluit is as gevolg van 'n coronavirus. Here, dat ons nog vanmôre hier by mekaar kan kom. Ons staan nie in die aangesig van vlees nie, maar in die teenwoordigheid van 'n lewende God. Dankie dat ons U kan aanbid. Hemelvader, ek bid en ek vra dit in Jesus naam. Amen.
afsluit met 'n lang stoel.